So vandag is ons laatste saamgesels oor bruikbare instrumenten wees in Godse hand en van hoe hy ons in die wereld wil gebruik, ook in die tyd soos hierdie. Ons het al gesels oor die feit dat hy ons as kerk gebruik, ons wat kinders van hom is, oor Jesus wat vir ons die waarheid is, oor Jesus wat betrouwbaar en getrou is. En gister het ons gesels oor hoe ons moet kies en elke dag moet leef wat ons gekies het, so God ons raar kan gebruik. Vandag gaan ons bietjie tuinwerk doen, of minstens gesels oor tuinwerk. Ach, dit was nie iets wat ek baie graag gedoen het toe ek een kind was nie. Ek sou saterdag by maal in die tuinwerk enig iets anders te doen, maar ek wil in die tuinwerk nie. Vandag het ek al my eie paar tuinhandskoene en een bietjie gereedskap en probeer so bietjie tuinwerk doen. Weet julle wat is my slegste van in die tuinwerk? Is al die bossies. Maak jy saak wat ek doen nie, ek kan elke week skoon maak en elke week is daar nieuwe bossies so tussen my plante wat ek probeer groei. Jy gee nie eers hulle aandag nie, man, maar hulle kom op. Al trek ek hulle uit en dan volgende week is daar nog een stukje op ander plek wat groei. Dit kan mens nog als moedeloos maak. Baie keer gebruik jy mense op die beeld en sê, ons is soos plante en wat ook moet groei. Nou julle is ons slim, wat het een plant alles nodig om te kan groei, een plantje in die tuin? Ja, hy groei een grond nodig, dis minstens waarin hy geplant is, en dan het hy sondig nodig, en hy water nodig. En dan groei hy amper sonder vanself. En op die ouwe net draai op vruchte, nie, of mooi blommetjies afhangende van wat ons geplant het. Die bossies kry natuurlijk nou ook van daar die water en sonlig, en hulle staan op die grond en groei hulle ook sonder nie. As kinders van Jesus het ons ook goed nodig wat ons laat groei in ons verhouding met Jesus. Wat maak het ons liever word vir Jesus en makkeliker leef in die wereld soos een kind van God. So bijvoorbeeld is die Bijbel miskien soos die kos wat ons eet, wat ons nodig het om te kan groei. En die mense rondom ons is miskien amper soos die water wat vir ons kracht en energie en lewe laat gee. Ek voel of ons lus het om het om goed te doen. Mense rondom ons wat ook vir Jesus doen, ook vir Jesus dien en rondom lief is. Heilige Geest binnen in ons, en daar is soveel goed, wat ons ook kan help om te groei, selfs om te bid, ons eie Bybel te lees. Maar, dan moet ons ook herken, net soos in die tuin, daar ook goed in ons leven wat nie eindelijk daar hoort nie. Amper soos die bossies kan ons sê. Goed wat maak dat het steel eindelijk van die water in die sondag in ons leven. Het steel van ons vreugde om raarig te kan leef, Jesus. Het maak ons van partij keer sommer moedeloos dat ons wil ophou. Toen Johannes aan die 7 gemeentes geskryf het in Openbaring, het hy vir hulle gesê, sjoe, dat is goed wat julle baie goed doen is. Hier is julle sterkpunte, julle doen hierdie dinge raarig goed. Maar weet julle, daar is ook goed in julle leven waarna julle moet kyk. Goed wat elke dag hoort nie, waaraan julle moet werk. Het is amper soos wanneer mens plante snoei en dit wegsnij wat in die verkeerde richting groei. So die plant op die roos meer blomme kan draal en beter kan groei. Misschien is van daar die bossies in ons leven, van daar goed in ons leven wat nie daar hoort nie, goed soos om baie kwaad te word. Misschien is jy iemand wat so kwaad word dat jy sommer op vuis slaan, of dat jy sommer lelik praat. Miskien is daar een maaikie wat jou seer gemaakt het, wat jy sikkel om te vergewe. Dit is anders soos iets in jou leven wat daar sit soos een bossie nie. Dalk is daar ander goed. Goed wat ons doen, goed wat ons sê, goed wat ons vergeet om te doen, soos om tyd te maak vir Jesus of Bybel te lees. Ons kan amper soos wat ons bossies uit die tuin uittrek en het op as opgooi, moet ons eindelijk daardie goed wat nie in ons leven hoort nie, ook half meer klaar maak, uithaal uit ons leven uit. Gelukkig weet ons, ons kan vir Jesus vra om ons daarmee te help, en die Heilige Geest wat binnen in ons leef, help ons ook om klaar te maak met daardie goed, wat ons leven en ons energie, amper ons sondig en ons water speel, sodat ons kan groei om alles te wees wat God ons gemaakt het om te wees, sodat ons bruikbare instrumente kan wees. Om terug te kom na die beeld wat ons daar heel in die begin gebruik het, en om te uitgeleid ek het vir die skewe virk gewys en die klitser wat in al die richting staat. Elke stad precies wat moet gebeur in ons leven,
ons moet een beetje aandag krijgen. Ons moet een beetje aandag gee aan goed in ons leven en bietjie ingedruk word weer en reg gebuig word, sodat ons weer bietjie meer bereikbaar is. Nee, het is niet altijd makkelijk as dit gebeur nie. Het is moeilijk om op te hou om goed te doen wat nie reg is nie. As ons weer een bereikbaar instrument in Godse hand kan wees, dan is dit wonderlik. Dan is dit die moeite werd. Daarom maar so'n bietjie gebuig en gesny en gedruk word aan ons lewe. Bietjie uitgedruk word dan. Ek dink, as ons terugkyk oor hierdie week, kan ons regtig sê dat God ons kan gebruik en dat ons, selfs al is ons weer kinders, bruikbare instrumente in God kan wees. Kan wees, want weet jy hoekom? God gebruik vir jou dat 'n kind is, omdat jy ook deel is van sy kerk. Net soos wat jy is. Jesus is die waarheid en hy wil ons die waarheid leef elke dag in die wêreld, want dis hoe ons 'n verskil gaan maak. Daarom moet ons glo wie die waarheid is, Jesus, en ons moet die waarheid ken en leef. Dan kan ons ook weet, God los ons nie alleen nie, want Jesus is betroubaar, hy is elke dag dieselfde, gister, vandag en tot in ewigheid. Ons kan hom vertrou, want hy is getrou en betroubaar. En dan as ons gekies is om Jesus te leef te dien, kan ons elke dag een dag op 'n slag leef, soos wat ons gekies het as kinders van Jesus. Ons kan dinge doen wat ons kan doen om te groei. Sorg dat ons Bybel lees en bid tussen ander maatjies kom wat ook vir Jesus dien. En toelaat dat God partykeer so 'n bietjie buig en snoei en vorm in ons lewe, sodat ons selfs meer bruikbaar God wil jou gebruik as 'n instrument in sy hand om vir die hele wêreld te vertel van sy liefde en genade. Hy kan jou gebruik as jy in sy hand bly. Baie dankie dat jy die week saam gekyk het en saam geluister het. Ek hoop dit het vir jou iets beteken. As jy dalk vandag die prentjie het wat mama uitgedruk het, hier het ek sommer 'n prentjie gemaak van kinders wat in 'n tuin werk. Miskien kan jy die prentjie inkleer of jou eie prentjie teken van 'n tuin. Of dan kan jy vir mama vra om bietjie saaitjies te koop, plantjies te koop dat jy hulle kan plant en kan saai. Jy kan kyk hoe dit groei en dan op jouself herinner wat kan jy doen om al hoe meer te groei in jou verhouding en liefde vir Jesus. Geniet die dag en dankie dat jy dit saam geluister het die week. Sien julle Sondag. Tot ziens.